Ooh, ek is opgewonde en die vaders kan ook opgewonde wees en die moeders moet luister, want julle moet dit vir die vaders maak. Ons maak 'n heerlike Vadersdag brownie en die kombuis ruik na pure plesiere, donker sjokolade. Donker sjokolade. Jacqueline. Goeiemôre. En alles is pink. Even ek is 'n skakering Ag, van dankie, pink vandag, sien jy. Nou vertel vir ons, waar begin Oh, ons? goeiemôre, Johan. Baie dankie vir die geleentheid soos altyd om hier in die groot kombuis te kuier. Vir my is dit 'n voorreg. En wat anders kan ek nou doen as 'n Vadersdag geskenk bring? Ek's baie kreatief. Ek hou altyd van 'n twist op kos, soos wat julle by die tyd weet. So ons het hierdie pragtige Vadersdag boks gemaak. En natuurlik het ek nou 'n ongelukkige Engelse titel, maar vir ek en jy gaan vandag vir jou man of jou pa 'n bederfboks huis toe stuur en jy gaan 'n Afrikaanse titel opsit. So aan, kom ek trek weg. Die tyd werk teen ons. Ja. Maar hierdie resep wat ek vandag maak, is Milo brownies. Vir my is Milo winter. Ek love die winter en Milo. En ek het besluit om vir ons kykers te wys hoe om so 'n maklike resep te maak. Hierdie resep sal op die YouTube-blad van die Groot Ontbyt wees en ook op my Instagram-blad, Jacqueline Venter. En dan kan jy dit self maak. So ons het so 'n bietjie vooraf gewerk. Ek het goeie sjokolade wat jy nou so ruik, gesmelt, 'n koppie daarvan en 'n halwe koppie botter. So ek het dit voor die tyd gedoen en dit is ons wegtrekpunt vir hierdie brownie van ons. Dan volgende het ek 'n halwe koppie Milo en 'n halwe koppie meel. En dan het ek 'n 3/4 koppie suiker, wit suiker. Sien jy nou, hierdie is nie 'n dieetkundige So dis evenveel resepie nie. Milo as meel en 'n Baie bietjie mooi. suiker. Ag, hoe maklik, hoe Ja? maklik. My kinders kan dit saam met my maak. Asseblief, dis fantasties. Baie dankie. Ek sien so Hulle love uit Milo. vorentoe. Ja. So dan wat jy doen, is gebruik 'n whisk om sommer jou meel so te meng in 'n klein bakkie. Sien jy, ons haal die klonte uit. O, so dis nou 'n amper soos om dit te sif. Tas uit. Ja. Jy sif dit net makliker met 'n whisk en so is dit maklik en lieflik. Nou wat jy nou doen, is jy vat nou terug ons gesmelte sjokolade en botter en ons sit hierdie saam met 3 eiers by. Ag, dankie vir die hulp. 3 eiers by. 3 opgeklitste eiers is wat dan binne in jou beslag gaan. En dis die som totaal. Kom ek vat sommer oor. Ek wys jou 'n Vinniger, triek. ja. Jy gaan van die buitekant na die binnekant. Buitekant na die binnekant. En so sien jy, ons mengsel meng net al hoe vinniger. En nou kan jy nog steeds daai geure ruik, maar ruik jy die Milo? Nou ruik jy ons kombinasie. Nou as jy nie van Milo hou nie, kan jy net eenvoudig daai halwe koppie Milo vervang met 'n halwe koppie meel. So maklik as dit. Nou sien jy, ons eier het mooi ingegaan. Hy het baie goed gemeng, want gewoonlik bekommer jy jouself as jy warm sjokolade het dat die eier gaan skif. Sien jy, dit het nie gebeur nie? Baie goed Kyk hoe gedoen, maklik ja. is dit. Hoeveel eiers was dit nou weer? 3 gewees. Goed, Net so goed. maklik. Nou kry jy 'n klein bakpannetjie. Die is so bietjie groter as 'n A4 en sien jy, ek het sulke ore gemaak met die bakpapier. Mense wat nou lank na my kyk, weet al dis hoe ons dinge hier in die groot kombuis doen. Omdat ons hierdie brownies op die einde gaan uithaal en in 'n boks sit, is dit baie nodig vir die ore om oor te hang. Nou gooi jy jou mengsel in en by die tyd, so aan, moes ons nou al die oond aangehad het op 160 grade. Ja, hy is. So 'n bietjie van 'n lae hitte. Ons het dit nou aan, maar julle gaan nou ongelukkig nie saam met ons die einde kyk nie. Hou jy van daai rou deeg smaakie? Hoorie, jy sal nou my nog leer ken as iemand wat baie mal is oor rou deeg. Okay, goed. Ek het altyd my ma se beskuit baksels uitgelek en enige vorm van rou deeg is my einde. Is jou einde, hoor. Mal daaroor. Jy kan so lank die pan opgeniet terwyl ek verder Ja, verduidelik. hou dit dalk maar aan daai kant. Kant. So nou gaan hy in 160 grade in die oond en jy hou hom dop. Jy ken jou oond die beste. Maar so 20, 25 minute en dan as hy uitkom, gaan jy 'n ganache laag bo-oor sit en weer Milo om dit net te beklemtoon. Hier is nie 'n brownie wat dik bak nie. Ons het geen bakpapier, ekskuus tog, bakpoeier ingesit nie. Ja, so is lekker onthou dig. dit, daai conundrum wat ek nou net gehad het om te sê. So hoe sit ons die eindproduk aan mekaar? Kom ek wys julle. Ek het nou 'n boks gekry. Vir my is dit natuurlik pink, want in die pink kombuis kan ons niks anders nie. En dan het ek sommer vooraf klaar die brownies gesny. So ek en jy pak hulle nou so eenvoudig in. As jy wil, kan jy daai in vir ons Ses. insit. As jy wil, kan jy. Ja. Baie dankie. Sien julle, ons druk hulle Net hier seker in. maak hy's mooi gaar. Asseblief proe gou vir ons. As hy vas sit, breek hom op, druk dit baie mooi in. En dan, om dit nou af te rond en om dit nou te verpersoonlik, smelt jy van ganache. Nou hoe maak jy ganache? Jy gebruik dieselfde kwaliteit sjokolade. En dan sit jy Milo in of room. Oh. En dan smeer jy dit nou baie ruim in, want dit is Jennifer, ek kan nie meer nie. Daar so lank. Ek begin kwyl, laat ek net terug staan. Liewe aarde. Ek is baie bly ek inspireer jou en ek hoop so ek inspireer die kykers vanmôre dat julle my resep sal volg. As die ganache nou gesmeer is, sien dit as jou gom. Ja. Neem dan 'n bietjie Milo en sprinkel dit nou natuurlik weer oor. Ja. Wees ruim. My hart is ruim. Ek Wees doen alles ruim. in oormaat. Almal sê altyd kalmeer, ek gaan nooit nie. En dan sit jy jou titel bo-op en laaste kan jy dit dan nou afrond met chocolates of enige sjokolade wat pa van hou. En sien daar, jy sit Kyk, hier staan, hulle vra wat is dit? Hier O, ekskuus staan tog. ek is lief vir pa. I love pa. Ek Is dit lief nie pa. mooi nie? Huh? Jy maak dit uit sjokolade of jy kan dit sommer skryf in sjokolade en dan sit jy dit net bo-op. Is dit lekker? Wat? Ek weet nie waarvan jy praat nie. En dan laaste, nee niks, gaan jy Ja. die boks toemaak, 'n stryk opsit en skryf daai kaartjie. En so maklik is dit. Luister, ek wil net vir jou sê, laas keer wat jy hier was, né, toe was Kurt Darren ook hier op Afrikaans 100 se verjaarsdag, twee vir ons daai lekker koek gebak het, né? En terwyl die res van die wêreld awestruck was oor Kurt Darren, kon Kurt Darren nie ophou praat oor Jacqueline nie, want sy is ook die snoepie tannie by sy kind se skool en hy het vertel hoe sy partykeer vir kinders wat nie geld het vir snoepie nie, wat nie 'n sakgeldjie het nie, sommer self ietsie met haar geldjie koop, en dit is nie net 'n ruim kombuisie, maar 'n ruim hart. Baie dankie. So dankie dat jy ons daarmee ook inspireer en met hierdie ongelooflike, onchristelike pakkie wat ons vir ons paas gaan gee Sondag. Net in my kwyl sluk, ons gaan die maklike resep sal jy kan sien op Asseblief. Groot Ontbyt se YouTube blad en dan natuurlik op jou Instagram. Instagram bladsy. Jacqueline Ruimhart Venter. Nee, grappie, Jacqueline Venter, en ons gaan baie lekker verder werk. Ek gaan nou verdwyn met hierdie enetjie. Baie Wel, dankie. tot weersiens. Tata. Baie dankie.